baie welkom hier, Chris. Ik is baie blij dat ik vandaag die woord met jou kan voeren. Baie geluk met die boek. Ik denk dat het een baie besonderse boek is. En ik denk dat het is baie gepast dat jij dat zo jarenlange betrokkenheid hebt bij die Afrikaanse letterkunde. Wat uiteindelijk een van die meest uitnemende ontsluiters van teksten is. Dat ik vandaag met jou mag praten is mij een groot voorrecht. Ik denk ons moet maar beginnen bij die titel van die boek, want het is een heel unieke titel. Wil jij een beetje voor ons iets verduidelijken van waar die titel vandaan komt en dan ook hoe dit schakelt met jouw motto? Misschien moet jij die motto net lees. Wil jij het niet lezen? Ik moet mijn bron, want ik so moet moeite uithalen of jou, met jou ook een bron. Ik heb ook een eigen klas. Kom ons. Oké, ik zal het probeer lezen. Ik kan het nog zien. Ja, ik niet meer niet. I am far from being a master, he says. There is a crack running through me. What can one do with a cracked bell? A cracked bell cannot be mended. What he says is true, yet at the same time he recalls that one of the bells of the Cathedral of the Trinity in Sergiev is cracked and has been from Catherine's time. It has never been removed and melted down. It sounds over the town every day. The people call it St. Sergius' Wooden Leg. Ja. En dit komt van Jane Coetzee's roman The Master of Petersburg. Ja. Oké, verduidelijk voor ons. Kijk, als ik een goede bemarker was, het zou gesê, nee, maar koop die boek en kijk zelf. Maar ek sal nie so naar wees nie. So die titel kom uit die roman van Jane Coetzee, The Master of Petersburg, en Dostoevsky is die hoofkarakter daarna op een sekere stadium. Dan praat hy oor die klok in die kathedraal van St. Sergius in Petersburg, wat een kraak het. En dan sê Dostoevsky, but there's also a crack running through me. En vir my was dit daai verband tussen die skrywer met 'n kraak en die wonderlijke skryfwerk wat Dostoevsky gelever het. En omdat ek in daardie tyd vir baie jare geïnteresseerd was in die omskepping van trauma, van die kraak, tot een verhaal of een narratief. Dit was eindelijk die titel geweest, maar ook so'n bietjie om mense te terg, jy weet, en te sê, maar waar kom jy nou hier aan? Ja, nou wat jy praat van die skrywer met die kraak, denk ek, en mense sal miskien ook Jane Coetzee kon betrek. Absoluut. Waar trauma verwerk in sy, vooral in hierdie roman, The Master of Petersburg. Absoluut, ja. He, met die dood van sy seun. Ja. Ja, hierdie boek is een samenvatting eigenlijk van werk wat jy oor jare heen geskryf het. Sommige van hulle is recensies en ander is akademiese artikels. Wat is vir jou die verskil tussen die skryf van een recensie en een akademiese artikel? Ek sal eerst begin hier te sê, wat is die ooreenkoms? Want ek dink, al die jare deur wil ek graag, wanneer ek skryf oor die letterkunde, wou ek dit so verstaanbaar en so helder as moontlik en so min vak jargon as moontlik wil gebruik. Met ander woorde, ek wil graag probeer skryf, ook in my akademiese artikels wil ek skryf oor, jy weet, dat die intelligente, belangstellende leek dit sou kon begryp. Maar jy skryf natuurlijk vir verskillende diskoerse. Jy weet, so as jy nou een akademiese artikel wil skryf, dan skryf jy dit en jy word beoordeel deur jou ewe knieën en dan sê jy, maar jy moet kennis neem van wat alles wat daaroor geskryf is. So jy is binnen een ander gespreksgroep, so jy sal verwysing sê, jy sal bibliografie hê, terwyl as jy vir leke groep skryf, dan is dit pes eindelik die verwysings en die dinge. So, ek wil sê, ek probeer in alles my taal so eenvoudig moontlik maak, want die persoon wie ek belangstel om te bereik is die belangstellende leek, of hy nou vakgenoot is, of hy nou belangstellende leser is. Maar jy is toch, jy word ingedryf in verskillende diskoerse. En vir my is die versoeking eintlik altyd is om te skryf wat ek wil skryf, en dan denk ek, maar jy moet nou eers nagaan wat het andere mense gesê en daarop reageer. Is dit ek, maar dis net die klok van St. Sergius. Ja, so Jesus, op wie is die boek dus gemik, sal jy sê? Ek dink dat, in die eerste plek natuurlijk vakgenoot, jy weet, mense wat in die Afrikaanse letterkunde belangstel, maar
ek sou baie hartseer wees as dit net vir 'n klompie letterkunde docente dit belangstel om dit te lees. Vooral die, daar's drie afdelings. In die eerste afdeling bevat recensies wat ek destijds op besprekings wat ek destijds geskryf het vir Litnet oor die top 20 romans van die 90er jare. En daar het ek doelwis probeer om gemoedelik te skryf, geself te skryf, sonder om nou jy weet, oppervlakkig te raak. So ek dink vir al die eerste afdeling, dink ek sal 'n wye lesersgroep betrek. En, maar ek dink daarom, ek wil daarom glo dat daar van die ander opstelle ook is wat nie net tot vakgenote beperk sal wees nie. Ook die opstel waarin ek baie denke ingesit het, die een oor die aanspraak van levende wesens van Ingrid Winterbach, gee ook iets van hoe ek die tyd sien waarin ons op die oomblik leef. Dat ons eintlik, jy weet, ons het allemaal die postmodernisme beleef, maar daar is ook een gevoel van onbehaag oor die beperkingen van die postmodernisme. En dit is vir my baie interessant en ek dink vir 'n hele paar ander mense ook. Ja, nee, ek, my eie gevoel is dat, dit was eintlik nog altyd so, dat die manier waarop jy skryf eintlik tot enige iemand spreek. Ek gee baie keer van jou opstelle vir my studente om te lees, en hulle het baie groot plesier daarin, hulle put baie groot waarde daarin. So ek dink, jy is een van die mense wat het reg kry om eintlik ook met 'n akademiese artikel of 'n vakkundige artikel enige iemand te kan bereik. Ja. Dit dink ek is inderdaad die geval. Nou, die boek is verdeel in drie dele, met die eerste deel een bespreking van hierdie top 20 romans van die 1990s. Die tweede deel bevat dan opstelle wat vooral handel oor daar die thema van, of die hantering van trauma in letterkunde, en die derde een dan oor spiritualiteit. So dit is drie redelijk uiteenlopende focuspunte. Is daar iets wat vir jou die goed saambind, wat vir jou toch een soort samenhang aan die geheel gee? Jy weet, mense ontdekkelijk van jouself, wanneer jy goed weer oorlees, wat jy nie altyd van bewus was nie. Ek het vir jou oor die telefoon vertel, dat ek jare gelede lesing gelees het van Martin Versveld, met die titel The Story of My Reading. En in 'n sekere mate is, hierdie boek is eintlik The Story of My Reading, want jy sien daarin hoe dat jy, hoe dat daar sekere ding is, wat jy constant geblei het, en sekere ding is, wat ontwikkel het. Maar miskien moet ek dit toch sê, ek noem het in die voorwoord, dat ek opgelei is binnen die structuralisme. Met andere woorde, jy het gekyk na die tekst en jy het gelees en ja, ons het nou gepraat oor die tekst, soos tekstluise, maar ons kan nou nie later daar oor die tekstluise gesels, maar dit het ergens, jy het gehoor, jy mag nie iets sê oor die skrywer en oor die leser en oor die samelewing en die verband tussen letterkunde en leser en skrywer en samelewing. So ek het altyd gevoel, yes, like, maar jy weet, ek verstaan nou, dis heeltemal verkeerd my belangstelling, maar ek stel daarom belang nog. En ek noem in die voorwoord, in die derde jaar het professor Habie gesê, poetry is a commentary on life. En ek onthou so daar verlicht en deur my gestroom het en gedink het, maar as die professor het sê, ek het ook so stilletjies daarom tenminste dink. So ek dink, en wat vir my interessant is, as jy het nou achterna kyk, sonder dat ek het bedink het, maar my heel eerste opstel wat ek geskryf het, dat gepubliseer is, en sien kan ek dink in die 75, het die titel gehad, Die Werkelijkheid van die Letterkunde. So ek was altyd geïnteresseerd in letterkunde en lewe. Maar aan die andere kant het die verhaal iets van het draad. En wat vir my interessant is, dat baie van die dinge wat ek later specifiek op concentreer, al hier so half subtiel aanwezig is. Namelijk die aanwezigheid van die verwerking van trauma in romans en ook die spirituele element. Die belangstelling was van vroeg af daar, maar het is soos een dingetje wat heel klein begin en wat sterker en sterker word en wat eintlik, ek praat nou 'n bietjie lank, maar wat vir my eintlik 'n groot deurbraak was, toe ek nou met die trauma bezig is en ek lees Marlene van Niekerk se Die Sneeuwslaper, dat ek besef, maar my twee belangstellings hou verband met mekaar.
in trauma en spiritualiteit. En as jy die sneeuwslaper lees, dan sien jy dat die twee dinge is net so verstrengel aan mekaar. So die verbande is alhoewel het een soort van een losse ding is, maar het ek doelbewus ook sommige dinge opstellen uitgelaat in die eerste plek, omdat ek gedink het hulle is nie so interessant nie, maar ook omdat hulle nie so verband hou nie, maar hier ja. Denk ek, jy het een bykie van een narratief, the ja, story of my reading. Ja, ja. Inderdaad. Jy het besluit om sommige van die opstellen ook in die oorspronkelijke Engels waarin jy hulle geskryf het te hou. Was daar een rede daarvoor, dat jy hulle bijvoorbeeld nie in Afrikaans vertaal het vir die boek nie? Ek denk die belangrijkste ding is misschien luiheid, maar maar ek wil nie uitlaat nie, om twee redes. Die ene is dat die artikel voor de Rethinking Religion in a Time of Trauma, denk ek het dinge bevat wat ek in andere opstellen nie gesê het nie. En ek het gedink dat lang genoeg het gesê, ek is eentalig, al is ek nie Engelsman nie. Maar, maar ek het weer wil weer sê, die Afrikaanse lezer is tweetalig. Ek het gedink eindelijk, die mense ja. Wat in die, hulle sal het kan lees. En so ek wou die ding ook uitlaat. Ja. En die ander kant wou ek ook by sê, want in die later jare van my akademiese leven, het ek gesit met die probleem wat ek seker wat jy mee sit en wat baie mense mee sit aan die een kant, voel jy word eindelijk drijf om in Engels te publiseer, maar jy het ook een loyaliteit in Afrikaans. En ek sê altijd graag dat my, die artikel wat ek in Engels geskryf het, is deel van my sending ijver. Dat ek voel, ek wil Afrikaans bekendstel by een wyeer lezersgroep. En dit was deel daarvan, jy weet, maar ek het gevoel, daar is toch Afrikaanse lezers wat ook so belangstel. Ja. Ja, ek dink dit is inderdaad, dink ek vir Afrikaanse akademici wat oor die letterkunde skryf, baie belangrijk om het beide talen te skryf. Ja, absoluut. Je weet, jy moet in jou eie taal bly skryf oor die letterkunde, maar as jy nie in ander tale ook gaan skryf nie, of in Engels, waar nou so een wye invloedsveld het, ja. Dan weet ander mense nie wat gebeur in Afrikaans. Absoluut. So, die woord sending eiwers verstaan ek goed. Ja, en dit is interessant, doordat wanneer jy dit doen, anderstaliges dit begin optel, en ek merk nogal op dat akademici in Brittanje bijvoorbeeld, Amerika, begin nou skryf oor Afrikaans. Derek Attridge gaan nou een boek skryf oor Afrikaanse romans. Je weet, dit is behoorlijk interessant. So, dit wys eintlik vir jou, dit staaf een bietjie wat Louis gesê het oor die impak wat Afrikaanse letterkunde ook buiten die veld ja. Ja. Letterkunde kan nie, buiten die Afrikaanse taalsfeer ja. Nou, Daniel Hugo het in sy recensie gesê, baie lovende, wonderlike recensie, wat allemaal op kan hoop, dat jy die een probleem bezig is, miskien te onkreeks. So, wat sê jy nou? Ek wil net eers sê, is nou jammer, Daniel, ek soek vir Daniel, ek het nie sy e-postadres, ek wil hom dankie sê, want jy weet, ek is gewoond met recensies, die eerste deel van die recensie word gebruik om vir jou te vertel wat jy moes geskryf het, en die tweede deel om te vertel dat jy eintlik nie so slim is soos die recensent nie. En hier kom ek, jy weet, en ek is, ek en Bibi is in Italië, ons het vakantie net begin, iemand stuur vir e-post om te sê, baie geluk met die wonderlike recensie. Toe is ons natuurlijk nieuwsgierig, toe het ons nou opgezoek. En ek het gevoel, jy weet, vir my hele vakantie in Italië het ek gevoel, jy weet, ek loop een bykie op lucht, jy weet, vooral ook omdat, omdat ek dit eintlik sien bietjie sien as die afsluiting van my letterkundige loopbaan om so resensie nie. Ek hoop jy kan voort. Maar jy weet dat hy so simpatieke resensie skryf. Dis my die groot ding wat wonderlik vir my was. En van die te onkrities ek dink ek is 'n bietjie soos MER. MER het gesê as die boek nie van goed is nie, dan sê sy niks daaroor nie. En as jy 'n boek kies, dan beteken het alreeds, jy dink dit is die moeite werd. Maar ek wil erken, jy het ook skerp kritici nodig, maar ek dink nie, dis waar my talent lê nie. In wat ek geskryf het, is al klaar die evaluatie. As jy skryf vir jou oor, dan is het vir jou interessant genoeg om oor te skryf. As het een slechte boek is, dan loop ek links voorbij, of rechts voorbij. Ja. Goed, die interessante ding is, jy skryf vooral oor romans, het jy ooit oor poësie geskryf? Nooit.
En weet jij... Jij niet wat je niet hebt gezien. Oh, natuurlijk, ja, precies. Ja, ja. Ja, maar dat is dan familie. So, als Bibi dag zal jij daarover schrijven. Als Bibi daarover dag zal ik prachtig daarover schrijven. Nee, weet jij... dat is ook iets wat ik niet zozeer beplan het nie, maar ik heb van mijn studentenjaar af gevoel, ik weet niet hoe het werkt niet, maar ik is beter met een roman als met poëzie. Ik heb altijd gevoeld mijn aanleg die alleen daar richting. En ik heb nooit voor Elise Botha uitgevraagd, hoe komt bij haar eindelijk, zij het ook eindelijk net oor die proza geskryf, ja. Feitelijk. Wat haar reden is niet. Maar bij mij is het wel twee redes. Die ene is omdat ik toen met die jaren het ek... klasse gee oor die romans, en nu ek het begin oor, jy weet, oor alles klasse gee, aanvankelijk by die RAI, by die destijds. En wat een wonderlijke soort van een algemene grondlegging was, maar ek het altijd gevoel, waar ek regtige bijdrage kan lever is nie roman. So, ek lees ook poëzie, maar ek voel eintlik, dis waar my aanleg lê. Ja, dit gee ook aan die boek, baie goeie samenhang, denk ja. Ek. Ja. Die feit dat jy vooral oor roman skryf. Nou, in die eerste gedeelte van die boek is nogal een baie interessante een, want dit is een waarin jy toch op een manier een polemische standpunt inneem, want jy die artikel geskryf oor wat jy dink is die top 20 boeke van die 90er jare, die 1990s. So daar het jy al klaar jou keuse gemaakt, jy het seker is uitgesluit en ander ingesluit. En jy sê dat het die jare 60 en 70 was dan, het gestaan in die teken van die soektocht naar die groot Afrikaanse roman, iets wat sê nou maar die equivalent van Tristia in die 60er jare so wees, of Journaal van Jurek in die 40er jare. Ons weet dat die periode voor 1960 eindelijk nie sulke groot romans opgelever het nie. En dat daar was toe vanaf 60 vir al die soeke, dat die 80er jare eintlik in die mate oorheers is deur die politiek, en dat die proza wat in daardie stadium gelewer is, eintlik in die mate strydproza, dit was die grensliteratuur. Dit was ook die soort literatuur waarin vroue vir hulle self verplek moes oopveg in Afrikaans, en dat daartoe in die 90er jare hierdie bloeitydperk lief. Gar, die groot Afrikaanse roman, verskyn het. Of, waar kom die term van die gar vandaan? Wie is die man wat dit gemunt het? Ek weet wrachtig, ek kan nie onthou nie. Maar ek het al my idee gehad dat ek het ergens tegengekom het. Ek is, maar die antwoord is, ek is nie heeltemal meer seker nie. Maar mense het altyd gepraat, jy weet, van die groot roman het nog nie, Afrikaanse roman het nog nie verskyn nie. Jy weet, het was so'n eindelijk een algemene soort gesegde, en ek het toe gesê, ek dink hy het dalk verskyn. Ja. En dit is ook, ek dink nie, allemaal sal met my daar saamstem nie. Ja, maar wat dink jy was toe die groot Afrikaanse die interessante ding is dat, ja nie wacht, antwoord jy eers. Ek dink, ek kan nou weer eens sê, lees my boek, dan weet jy. Ja, dit sou een goeie trick. Ek dink jy is aan my kant, maar ek dink dat die twee dinge wat ek wil sê is dat Karel Skoeman se drieluik, sy stemme drieluik, van Verliesfontein in hierdie lewe en die Uur van die Engel is die grootste proza wat in Afrikaans geskryf is. En ek dink, sover as ek kan sê, kan het in enige internationale geselskap, kan het sy man of sy vrou staan. Maar binne daai drie luik, dit lei ook vir my tot die hoogtepunt met die Uur van die Engel. En mense, en dis nie net ongeskoolde lesers nie, literatuur het ook gesê, ja, dis daarom vervelig, jy weet, nou gebeur niks nie, maar dit moet jy weet, as jy by Skoeman is, gaan dit lyk asof daar niks gebeur nie. En by Skoeman is die interessante dinge wat gebeur, is altyd onder die oppervlak. En ek het genoem ook vir Elmarie Rautenbach, dat dis soos in die lewe, dit is dikwels die interessante, die boeiende dinge gebeur onder die oppervlak. En as jy die Uur van die Engel lees, jy weet, daai machtige slot, dit is net vir my, dit laat my hare nog steeds reis as ek het lees, jy weet, so
Kijk, je kan niet, dit is juist, ik begin nog apologetisch te raken. Je weet, ik heb in my bespreking gezegd, ik word kaal geworden, voel ik een beetje, toen ik die eerste keer in my huis toegebring, want ik is zo bang, allemaal gaan jy van hou nie. En ik voel net zo oor kaal geworden, man, ik is zo bang, jullie gaan jy allemaal van hou nie, want prachtig, hy is net een groot skrywer. Je weet, die andere ding wat ik van hom waardeer is, ik heb het ook genoemd in die boek. Je weet, je het 50er en 60er en 70er, jy het so, maar Karel Skooman het van die begin af, hy loop sy pad hier net, jy weet, en hy stuur om jy in een stroming nie. En dat is iets wat ek van hou. Maar in die stemme drie lyk, jy weet, het is een grootse visioen, en ek noem dit ook vir, en Elmer Routemach het gevra, ek moet een paar dinge skryf. Ek sê, hy is een grootse visie in sublieme taal. Jy weet, ek sal sê, as jy dit vat, dan saam met een ander land ook nog, ek wil daar vier romans, dit is net een skande of een skade, dat het nie wereldwijd bekend is. Ja, ek is aan jou kant. Ek het so vermoed. Ja. Ja, ek dink ook die Eer van die Engel is een ongelooflike hoogtepunt, en daar is een gedeelte in die boek, dit is die einde van die een deel wat vertel word deur die dichter, prediker. Die einde daarvan, die man wat geleidelik geïsoleer word en weggedruk word, en dan op die ouwe end eintlik in die veld leef, en dan op een stadium sê, hy kom af op beenderen, wat daar lee, en dan besef hy die syne. Dit is regtig een gedeelte in die boek wat my elke keer tot tranen bring. Ja, dit is subliem, ja. Denk ek. So ek is aan jou kant. Ja, ek het so maar ek besef daardie, ek moet Karel Skooman aan my studenten verkoop, en it is a hard sell. Let me tell you. Dit is in het hart so. Ja. Maar ek wil altyd dat as hulle ouwe word. Ek wil nog wel een ding by sê, weet ek, Karel Skooman, wat ook interessant is by die Uur van die Engel, hy het so een soort van een amper apologie in een van die stukkie dialoog. Maar jy weet, hy sê nie, jy weet, jy moet, mense sê soms, maar jy moet dink aan jou lesers. Skooman sê, die leser moet dink aan Skooman. Jy weet, hy gee nie toe nie. Hy vorm sy leser. Hy wil sy leser ook vorm. En in ons tyd van haastigheid en ongeduld, en I want it now, is het nie so makkelijk nie. Ja. En wat ek wil sê is, ek dink, hy het in, ek dink nie die 82, 84, het hy een opstel geskryf oor die groot Afrikaanse roman, en waarin hy geweldig cynisch was. Hy het gesê, daar is net nie so iets nog, soos een groot Afrikaanse roman nie. En die interessante ding is, wat hy gesê het, is dat die groot Afrikaanse roman moet in die grond van Suid-Afrika gesetel wees. Ja. Dit moet Suid-Afrikaans tot in sy been wees, en dit is hy natuurlijk. En toe skryf hy kort daarna, skryf hy een ander land, jy weet, wat al klaar een groot roman is. Maar dit is een baie interessante opstel. Baie interessant, ja. Goed, so, jy sê ook die 90's was vooral gekenmerk deur terugkeer na die story, dat ons skrywers gehad is, soos Dion Meyer, François Bloemhof en Jean Goosen, wat lekker leesstories opgelever het, ek dink Marita van der Vijver en die saam is ook daar in plaas. Maar dat het terselfde tyd eerste klas letterkunde is. Dink jy daar die belangstelling in die story is nog steeds aanwezig in ons letterkunde? Jy weet, een mens moet versimpel wees om te veralgemeen, maar ek dink iemand soos Etienne van Heeren, jy weet, hy het altyd iets bykie van een speerverhaal het hy in sy werk. Maar ek weet dat baie lesers wat sê, maar daar is te min aandag aan die story. Dit is een van die dinge wat teen Ingrid Winterbach genoem word. En miskien is dit nie in alle opsigte verkeerd nie. Ek het met die aanspraak van levende wezens, die gevoel die einde kon sê so bykie, jy weet, hy raak een bykie traag. Maar ek dink in die algemeen sou ek sê, een gesonde letterkunde het plek vir baie soorte boeken. Dit is maar die eindelike ding. Jy weet, so jy het boeken wat lekker lees, en jy het boeken wat complex is, wat een complexe probleme handel. En ek vergeet nou waar, Etienne van Heeren haal het aan in Klimtol, as ek reg onthou, haal hy vir Koendra aan, wat hy sê, wat Koendra sê, ek parafraseer nou,
Maar wat ik zie, een van die groot bijdragen van die roman, is dat het ook die alledaagse politieke en sociale kwesties kan intrekken. Je weet, en dat hij homself kan onderbreken. Ik denk, ik het nou met jou geheue geraak, nou een beetje slecht. Ik denk, Etienne haal het aan, denk ik, als besmiddag. Waar je baie sterk argument het, op een argument. En, je weet, dus my werk is om die schrijvers te verdedig. Je weet, so ek so sê, maar argumenten kan ook interessant wees, en kan ook boeiend wees, en verwijzings kan ook boeiend wees. En als jy nou nie hou van een boek nie, en jy voel, maar ek wil een lekker story hee, dan krijg je maar vir jou ander boek. Maar ik denk, een gezonde letterkunde het eindelijk iets van albei nodig. Je weet, en je kan soms krijg, soos bij Dostojevski, dat je een wonderlijke story krijgt en een gewonderlijke diepsinnigheid, soos Sima en die broers Karamazov. Maar ons moet, je weet, die literaire woning moet plekken, literaire huis moet plekken voor baie wonings. En ons moet dit aanvaard. Ja, nee, daar sê ik ook aan jou kant. De meeste van die tijd lijkt het mij. Nou, jij het daar in die 90 sit jy nou jou top 20 romans geïdentificeerd en jou gar gekies. Sou jy dit al vir die 19, van 2000 tot 2010 wou doen vir die volgende dekade? Je weet, ek het Elmer Ruitmag dieselfde vraag gestel, toe ek vaak gesê, kijk, nou gaan ek een vriend maak en een klomp vijande. En een mens moet ook vooraf erken, he. Jy weet, dit is, jy weet, waar, jy kom nie skielik by Church, Jesus, nou een groot Afrikaanse roman, nie, dit is, jy weet, geleidelik. Maar die een wat by my opkom is Agat. Hier is die een wat die eerste, hy is groots in opzet, groots in bou, in visie, in taalgebruik, dit is een baie, dit is een grootse roman. Maar nou hoop ek nie, ek het te veel vijanden gemaakt. Ek denk nie so nie, ja. Ek denk dit is een merkwaardige boek, vooral as mense ook kyk die groot impak wat het wereldwijd het, ja. Is het, ja. Inderdaad so. Die tweede deel van jou boek, as ons nou voorbij die top 20 gaan, die tweede deel van jou boek handel oor die verwerking van trauma in die letterkunde, en dit was in een groot mate uitvloeisel van die werk van die Waarheids- en Versoeningskommissie. Dit was een belangrike thema, denk ek, in die alledaagse gesprekke van mense. Dit een neerslag gevind in baie tekste, in een andere, in soos Angie Cross, Country of My Skull. En die vraag is gevra, die stelling is zelfs gemaakt, dat die letterkunde kan eigenlijk ook functioneer as een soort waarheids- en versoeningscommissie. En jou opstellen in hierdie verband was eigenlijk vooral binnen die Afrikaanse letterkunde baanbrekerswerk. Ek denk die wat jy saam met Pumla gedoen het, was ook in die Suid-Afrikaanse context. Beteken dit, en dit die vraag is betuimal aan jou gevra, in die debatte wat daar rondom was, dat daar heling van trauma is deur middel van die letterkunde, en dat die skrywer uiteindelijk wel een positieve boodskap vir die leser moet gee, dat heling moontlik is? Ek wil eindelijk te halve, dit is amper, twee vrae beantwoord. Ek denk, die eerste is, ek denk daar is soeits soos heling moontlik. Dit beteken nie dat alle tekste van alle lezers op alle tye helend sal wees nie, het kan dikwijls ontstellend wees. En wat ek in die boek wat ek in Pumla saamgeskryf het, wat ek genoem het, wat ek daar gesê het, is dat dit kan ook wees dat die letterkunde paradoxaal moet wond om te heel. Jy weet so, en wanneer ek praat van heling, beteken dit nie, o, een lewe van pynloos, het, wat ek al nie, maar het kan help om verwerk, jy weet, om dinge te verwerk. Ek is die eerste een wat het gesê het nie, om die waarde te sê, 2500 jaar amper voor my, Aristoteles al gepraat van katharsis. En so iets daarvan glo ek, dat het moontlik is. Ook ek ervaar het soms, dat die dinge wat die mens nie so makkelijk konfronteer nie, dat het indirect dier die letterkunde word het na jou aandag gebring en help het jou om dit deur te werk. Hans Ester sê, ek worstel met iedere tekst. Jy weet, en ek hou ook van die soort leeser. Jy weet wat nie so haastig as moontlik alles deurlees om te wys wat jy alles gelees het nie, maar liewers op die tekst behoorlik deurwerk en verwerk. Maar die belangrike ding wat ek moet bysê, is dit beteken die, ek dink, letterkunde moet nou positieve boodskap heen, glad nie.
om die waarheid te sê, as jy gesels met mense wat getraumatiseerd is, dan wil ek amper die teenoorgestelde sê. Ons het al was hier in 1996, as ek reg onthou, het ek en Rol Wolfswinkel het ons klein kongresie gehou oor juist oor literatuur en trauma in Afrikaans en Nederlands. En toe was daar ook een sielkundige, Pieter Sou van Bloemfontein destijds, wat baie gedoen het oor rond bibliotherapie. Je weet, hy het mense, hy het van die tekste van Zander Strachan en van Gawie Kellerman gebruik om mense wat uit die bos uitkom, ja, om hulle te help om deur te werk. Toe vraag hulle vir hom, wat denk hy van tekste wat positief is, omdat by Zander Strachan een wereld sonder grense is nie een gelukkige tekst nie. Toe sê hy, tekst met een somber boodskap sou vir, ach, met een positieve boodskap, met een, jy weet, sou vir hulle agressief maak, en hulle sou dit as vals ervaar. Die wonderlike ding vir hulle was, jy weet, want hulle het gegaan met een sekere soort, wat ek noem narratief, een sekere soort opvatting oor wat die oorlog is, wat die grens is, en baie van hulle is ontnuchter. En hulle dink, is ek nou heeltemal gek, en dan kom een tekst soos Gawie Kellerman se Wie die Helle Jou Vertel, of die swart sendlinge, of een wereld sonder grense, en hulle dink, ek is nie alleen nie, daar is nog een wat dit so ervaar, en wat so leef, met ander woorde, dit kan misschien paradoxaal klink, maar baie dikwels is een tekst wat tekens geef van gebrokenheid, kan meer helend wees, as een tekst met een baie mooi, jy weet, gladde structuur, en een baie mooi positieve boodskap aan die einde. Ja. Was daar een bepaalde gebeurtenis wat vir jou gestuur het in die richting van hierdie onderwerp, in jou eie literaire onderzoek? Jy weet, dit raak nou persoonlik, maar by my het ek, toe ek in een moeilike, en misschien moet ek maar, dit moet allemaal familie hier sommer nog, want ek het maar sê, maar toe ek nou door my echtscheiding gegaan het, en het een baie moeilike tyd in my was, het ek A Handful of Dust, die film gekyk, wat gebaseer is op een roman van Evelyn Waugh. En ek het baie geïdentificeer met die hoofdkarakter. Jy weet nie omdat ek vreselike nare dinge gedoen het nie, maar laat ek maar eerlijk sê, omdat ek so frek blerrie onkundig was. En jy weet, ek dink, Etienne Leroux sê ergens ook, jy weet, jy moet nie praat van onskuld nie, dit is onkunde en dit is in die sekere sin ook. Jy weet, so ek het baie van myself daarin gesien, ek moes regtig iets wat ek voel dat ek deurwerk en toe klaar is, toe voel ek een verlichting, toe voel ek een bietjie wat Aristoteles katharsis noem. Toe dink ek, maar hieroor moet ek een of ander tyd skryf, dit is so wat so in 1988 of 1989, min weet ek toe, dat in die rest van die wereld beginne toe net deur te breek, jy weet, met Cathy Ruth en ander mense, maar dit was, by my was dit nie stimulus van Amerika nie, maar dit was die film wat ek gesien het. En ek het om die week weer gekyk, net om te seker te maak, te sien, ja, prachtig, die ouse haare is nogal ook so half blond, soos wat my haare destijds was, nou is dit ander kleur blond. Nou, rondom die jou werk en ook die van ander met verband met trauma, het daar eindelijk ook een hele debat ontstaan, waarin een van die deelnemers, ek dink dit was Philip John, wat die artikel geskryf het, en hy het gevra of die focus op trauma in die onderzoek van die letterkunde, of dit nie eindelijk afdoen aan die integriteit van die literaire werk as een esthetische artefact, dat een mens uit die oogheid verloor dat die literaire tekst eindelijk volgens sekere esthetische beginsels georganiseer is en beoordeel moet word. Ek dink hy dit ook breer bedoel, jy weet dat eindelijk al hierdie ander disciplines wat ons gebruik om die letterkunde te lees, soos die psychoanalyse, of die cultural studies, of die soort van goed, of dit nie afdoen eindelijk aan die literaire werk as een esthetische object. Wat is jou gevoel daarover? Weet jy het ook geskryf daarover? Dat is eindelijk een paar antwoorde wat ek moet gee. Die eerste wat ek nie so sê is, jy weet ek en Heinvel Unit in die boek Alkant Olifant, het ons begin met die motto, dat die letterkunde werk soos die olifant is waar die 6 blinde mans van Indostan gaan besoek het, en die een voel aan die stert en sê, dit is een spies, en die ander een voel aan die boom, aan die been, en sê, dit is een boomstam. Ek wil ook sê, wat ons daar gesê het is, die letterkunde, of die letterkundige tekst is so complex, jy kan hom nie net in een, uit een hoek. Ek het vir die studenten,
dikwijls gesê, ek sê, toe ek een jong lektor was, het ek gesê, die letterkinders is een horlosie met wijzers en so, en dan kan jy mooi sien hoe hulle mekaar pas. Het ek ouder en verstandiger geword, het ek gesê, dit is soos een kamer. Jy kan hom van hier kyk, en jy kan hom van daar kyk, en jy kan van daar kyk, en elke slag sien iets verskil. Dit is my eerste antwoord. Maar die tweede antwoord is, dat, jy weet, ek is een letterkundige, die esthetische element is altyd aanwezig, jy weet, maar is net misschien omdat ek nou in reaksie is, die een soort suiver esthetische benadering, dat ek het nie altyd so sê nie. Maar jy kies jou tekste op esthetische gronde. En wanneer jy soek na die sin en die samenhang, dan is jy eindelijk in die sfeer van die esthetische. En as jy een boek wat ek en jy albei ook in geïnteresseerd is, Karel Schoeman's Die Laaste Afrikaanse Boek, wanneer jy aan die einde kom, jy sien maar, hy die structuur vervlenter so half, dan noem jy dit, omdat het verband hou met die thema van trauma en versplintering. So, structurele elemente wat daarmee verband hou, sal altyd genoem word. Maar by my is het misschien net nie so expliciet nie, misschien omdat ek bang is dat die woord esthetisch so half die idee het van die kuns, om die kuns, en hy is net daar op sy eie, en dit is juist waar ten ek wil reageer. Maar net die laaste ding waar ek nou erg sterk teen Philip John is sy afkeer van interdisciplinaire navorsing. Want ek wil, my ervaring is, ek het gestraand of eergestraand een artikel gelees van een theoloog oor 30 nachten in Amsterdam van Etienne van Heerden. En ek in Pumla, jy weet, ek het gevoel, ek wil skryf oor trauma in die letterkunde en ek weet daarom iets van letterkunde af, maar ek weet baie min van trauma. En ek het soveel geleer en dit my gehelp met my literaire analyses. So ek is baie ten gunste van samenwerking tussen mense uit verskillende disciplines, want anders te gaan jy altyd die gevaar, jy kyk met jou klein oogklapjes en jy is bang vir wat jy buiten die oogklappe daar kan achterkom. Ja, inderdaad. Die derde afdeling van jou boek is dat die een wat handel oor die spirituele elemente, letterkunde. En dit is natuurlijk een complexe woord. Wat bedoel jy met spiritualiteit? Misschien moet ek dadelijk sê dat ek nie een definisie het nie. Ek moet misschien daarmee begin. Ek het die woord gebruik omdat dit een woord is wat baie algemeen in die gesprekke voorkom, ook van intellectueles en van skrywers. En daarby ook omdat ek self een sterk spirituele belangstelling het, maar ek ervaarde daar baie algemeen in die kringen waarin ek beweeg, is daar een ontnuchtering rondom, ek sê nie dat ek het noodwendig deel nie, maar as een ontnuchtering oor kerk en oor priesters en christen en predikante en wat ook al. So, ek het gesels ek het ook een bijdrage geskryf, ek het dit nie, ja, dit is na bijdrage geskryf vir een boek Michaela Borgansa, of Borgansa, sy is die Italiaanse meisje waar sy een van die acteurs is, en ek gesels toe met haar, oor die feit dat ek dink een mens moet, as jy oor die Suid-Afrikaanse roman gesels, moet jy iets van religieuse dinge sê. Toe sê sy vir my iets wat baie by my geblei, sy sê, ek voel het vreeslik sterk. Sy sê, maar by my is die woorde God en godsdienst is heeltemal negatief. Sy sê, so ek sit met die dilemma, ek wil skryf oor iets wat vir my belangrik is, maar ek wil nie die woorde gebruik nie. En ek dink, baie skrywers sit met die selfde ding. Jy weet, as jy die sneeuwslaper lees, ek wil as nergens woord van God of godsdienst of iets nie, maar die hele ding is deurtrek van spiritualiteit. So ek het al die va-woord gebruik, maar as jy mense nou my in die hoek druk en sê nou wat jy daarmee bedoel, ek het vir jou ook vertel, dan dink ek aan wat daar een stuk dialoog in een ander land van Karel Schoeman, waar Scheffler, wat eindelijk die soort in baie opzicht een wonderbaarlike model karakter eindelijk is, dan sê Versluis, die hoofkarakter, sê vir hom, ek kan nie precies onthou nie, maar sê ek is nie Christen nie, en ek is nie in die kerk nie, en ek geloof aan geen leerstelling nie. Dan sê Scheffler, reageer aan nie kwaad nie. Hy sê, o, dis interessant, maar is daar niks waar nie geloof wat vir jy riglijn is nie, is daar niks van die richting waar nie beweeg nie. En daar is al klaar vir my, en so'n stelling is daar een spirituele element. Jy weet, in die mense soeken na betekenis. Ek het so pas na die boek van John de Grucci gelees, Led into Mystery, wat hy geskryf in daar aan die dood van sy seun. En dan sê hy ook, jy weet, ek dink niemand, of
verstandige theoloog denk aan, hier is jou lichaam en daar, aan de andere kant sit jou geest of jou siel of wat ook al nie. Maar net die feit dat die mens meer is as 'n versameling molekules, dis eintlik wat my interesseer. Mm-hmm. En die ding wat my nog meer interesseer, is dat dit is in die letterkunde deurtrek daarvan. En miskien as gevolg, jy weet, as gevolg van baie redes, word geïgnoreer. En ek praat nou weer 'n bietjie lank, maar miskien moet ek net van Jaap Goedegebure se boek vertel. Ja. Maar dit was ook vir my 'n groot aanmoediging. Jaap Goedegebure, wat nou 'n afgetrede professor is in Nederlandse letterkunde by Leiden, hy het 'n boek geskryf wat so 2 jaar gelede of 3 jaar gelede, 2 jaar gelede verskyn het, Nederlandse skrywers en religie, 1960 tot 2010. En toe sê hy daarin, toe sê hy, hoe het dit in die tyd toe ek 'n student in Nederland was, ek wil geen fatsoenlike mens wil praat oor God of oor godsdienst nie. En hy sê dat in die 80er, 70er, die 80er jare te begin verander, hy sê dat mense bijvoorbeeld van Lucebert, opstelle geskryf door Lucebert as mysticus. Hy sê, maar dis een klein groepie wat het doen. Hy sê, terwyl wat ek in hierdie boek wil doen, is eintlik die verskillende verskyningsvorme van spiritualiteit, wil ek nagaan by Nederlandse skrywers, wat literatuur eintlik verwaarloos het. En ek het een bietjie daai selfe gevoel gehad. Ek het gevoel, baie dikwels ook, die skrywer wat so lyk, jy weet asof hulle, jy weet, al die stoele en tafels omskop en rebelleer en so aan, is dikwels ook. Jy weet, hang af nou wat jy bedoel met spirituele element, maar dit is, ek onthou Gerard Reve wat in die lesing in Kaapstad het gesê, Reve was iemand wat 'n stelling maak en hy motiveer het nie. En hy het gesê, alle kunst is religieus. En ek, maar hy het nie verduidelik hoe kom as hoe is nie. Maar my eie gevoel eintlik is, as jy begin met een skrywer met soek na sin en na samenhang, dan is jy al op die vlak van die spirituele. En dit was my eintlik my groot belangstelling. Dit is my baie interessant wat jy nou sê, want ek was gestrand by 'n geleentheid waar die bekende socioloog Manuel Castells gesê het, hy doen nou so 'n ondersoek oor Europa, hy het 'n verslag nogal vir die Paus geskryf, daaroor dat sekularisering is besig om af te neem in Europa, en godsdienst is besig om toe te neem, maar nie die katholieke kerk, die is besig om af te neem, en hy het vir nou vir die paus een verslag daarover geskryf, en hulle gaan dit nou ernstig bespreek. Maar sy woorde was, sekularisering is besig om veld te verloor in Europa. Dit is interessant. Want ek het baie die sinnigste gevoel, jy weet dat jy twee dinge, dat die conventionele kerke sukkel, maar daar is baie groot belangstelling buiten die kerke om, maar dan is daar helaas natuurlijk ook een toename in fundamentalisme. Jy weet, so hy ook sê, sy uitwasse weer, waarvoor mense ook versigtig moet wees. Ja, is daar, wat hierdie thema betref, is daar spesifieke Afrikaanse skrywers, wie se werk vir jou onderzoek na spiritualiteit baie lonend is, wat jy so sê, is skrywers wat verwaarloos is, of wat, van wie daar die aspek in werk bietjie verwaarloos is. As jy nou een boek soos Jaap Goedegebure moet skryf. Ek wil eers begin met een van die opstelle wat ek geskryf het is oor die mystiek in die reise van Isabel, van Elsa Joubert. En dit is interessant, as jy, ek het ook met al die selfs voor ek die artikel geskryf het, jy weet as jy hoor wat sy gelees het, jy weet, dan weet jy dat as jy as letterkundige na versuim om na te gaan die soort boeken oor die mystiek wat sy gelees het, The Cloud of Unknowing, en andere werke ook, dan gaan jy eindelijk die tekst gaan jy verarm. So, wat vir my die interessante ding is, jy weet, en, is dat by die reise van Isabel, wat een baie sterk, denk ek, een christelike element het, maar dat ook die karakter is, wat van die islamitiese mystieke skrywer praat, jy weet, en wat die selfe soort story vertel. So, dit is een wonderlijke ding vir my, dat jy mystiek het met een baie sterk christelike element, maar sonder dat daar soort exclusiviteit aan is. So, Elsa Joubert, so ek sê. Ek het gesê, ek het die andere een wat ek opstel oor geskryf het, is die Sneeuwslaper, wat vir my persoonlik baie wonderlik was, onder trauma en
spiritualiteit bij elkaar uitgebring het. Ja, daar is ook die islam, die verwijzing naar die... Daar is definitief Sufi, mystiek. Absoluut, ja, van Rumi. Ja. So, dit is my baie interessant, want jy weet van die ouwe skrywers, ek het lang al een groot belangstelling, jy weet, gehad in Anna M. Lou, jy weet, en ek is so blij toe Sonja Loos die ander dag sê, maar sy lees Anna M. Lou. So, dit is iemand, maar baie dikwels is het ook ondergronds, jy weet. Ingrid Winterbach ook. Ingrid Winterbach, ongetwijfeld. Ja, jy weet, boek van toeval en toeverlaat. Absoluut. Boek van, maar ook die aanspraak van levende wezens en benederijk. Jy weet, dit is jou trek daarvan. En ook Etienne van Heerden, ek het nou in die week, ek het genoem nou van die theoloog wat wie se opstel oor 30 nacht ek gelees het. Maar by Etienne is die motief van die sondebok, jy weet, dit is deurgaans aanwezig. So, ek dink wat een literator en een skryver op die oomblik mee moeite het, is dat jy leef in een tyd waar daar hele klomp negatieve associaties bestaan rondom een thema wat eindelijk van groot belang is. Dis hoe min of meer my gevoel. Dus ek probeer ook in my geskrif dit so stel, dat jy nie, dat daar nie soort exclusiviteit aan die spirituele is nie. Dankie Chris, ek sien ons het amper voorbij ons tyd gepraat, het was heerlijk om met jou te gesels. Ek hoop die ander mense dit soveel gedien soos ek. Maar ek wil net gewoon eindig net hier te sê, jy nog sê, jy was so blij om jy te week. Ek het gedink, ek kan nie, ek wil so graag vir Louise vraag, ek kan wrachtig nie dit ook na doen om nog hier gesprek by te woon, so ek is so blij, jy het ja gesê. Baie dankie. Inderdaad, al was hier ons gesprek, baie dankie.